ek was baie skepties oor die Bybel en oor die Bybelverhale en hoekom die wêreld so chaoties is soos dit is en hoekom is daar soveel ellende? Hoe kan 'n goeie God dit toelaat? En die wat ek toentertyd gesien het as teenstrydighede in die Bybelse verhaal, toe het ek nie belydenis afgelê nie aan die einde van standaard 9. En toe ek by die huis kom en toe was my ouers baie geskok en toe het ek belydenis afgelê op Kuruman. Maar ek het nie geglo nie. Dit was maar bloot om te konformeer half met die verwagtinge. Na die eerste kwartaal het ek, sonder dat professor Stoker dit nou onder ons neuse gevryf het, het ek begin twyfel aan my arrogante atheïsme en my sekerheid. En toe ek afspraak gemaak met hom, of ek hom kan sien. En by die afspraak sit die oomie met die silwer hare daar agter sy lesenaar en ek sit nou hier. Goed, meneer Kutse, wat is jou probleem? Ek sê, nee professor, ek glo nie, want as God bestaan en hy is die God wat ek in die katekisasie in die kerk van geleer het, hoekom lyk die wêreld soos hy lyk? En as die Bybel die gesaghebbende bron is vir kennis, daar is soveel teenstrydighede. Die Ou Testament se geskiedenis en die Nuwe Testament se geskiedenis is vir my so absoluut teenoorgesteld. Hoe kan dit albei God se openbaring wees? Toe die professor na my tirade geluister vir 20 minute lank en toe kyk hy my so toe sê, meneer Kutse, reken nou God uit jou berekening. En as God dan wegval, hoeveel van jou probleme is opgelos? Nou, dit druk my toe. As ek nou God uit die vergelyking neem, toe sê hy vir my, ek dink, in plaas van God te verwyd, moet jy liever die sondige mens verwyd. Die goed wat maak dat die wêreld lyk soos hulle lyk, is die sondige besluite van mense. Dus jy moet nie God verwyd waarvoor jy die mense eintlik moet verwyd nie. Merkwaardig, merkwaardig. En dit het my gekonfronteer, ja. Ja. En my hart grondig laat twyfel. Ja. En dit het my gebring dat ek in sy klasse baie meer begin belangstel het oor hoe die wêreld werk en lyk en so aan. Maar om dit op te som, ek het op intellektuele vlak Christen geword. Dit het my meer sin gemaak om te glo in 'n Skepper God en 'n God wat in Jesus Christus wat die mens van hulle sondes verlos het, as om ateïsties te wees. Goeiedag my Afrikaanse Christen vriende. Ons het vandag die groot voorreg om te kuier by Dominee Chris Kutse wat diep spore getrap het in die gereformeerde kerke. Hy was 'n tydgenoot van oud eerste minister F.W. de Klerk. Hy was 'n sendingpionier wat Afrika tale geleer het en ons gaan vandag bietjie by sy voete sit en 'n bietjie kuier. Hy het onlangs 89 jaar jonk geword en sy kinders was ook hier in die Kaap by hom. So dis 'n wonderlike voorreg om by Dominee Chris te kom sit en te kuier en te gesels oor u lewe en u werk. Baie baie dankie dat u bereid is om te kuier. Kom ons skop af en vra eerste, waar het u groot geword, skool gegaan? En dan wil ek tog sommer nou al sê, u moet vir ons bietjie vertel van u wat nie in God geglo het nie en nie belydenis afgelê het soos die tradisie was. Die kom ons begin voor, waar is hy gebore groot geword? Ja, ek is gebore op 'n plaas in 'n bietjie noord van Kuruman. Dit is so omtrent 30-40 km vanaf die huidige Hotazel, die myndorpie. Noord-Kaap. Die Noord-Kaap, ja. En daar was my pa weer eens onderwyser by 'n plaaskooltjie wat nooit meer as
25 leerlinge gehad het nie. Een klaskamertjie, sonder elektrisiteit of water of met een lang drop toilet, maar ons kinders het nooit gebruik nie, ons was bang ons val in. ons was, kyk, in 1935, ek was nie die regtige produk van die arm blankes nie, maar my pa het die plaas gekoop en hy het een baie klein salaris gekry. Waarom het hy geboer? Met beeste en skape, goed, vooral karakoolskape, goed, later aan. En dit was, die depressie was nog nie heeltemal achter die rug daai tyd nie. So, die melk wat ons van ons koeie gekry het, is afgeroom en die room is na die roomry toe gestuur vir botter. Mm. Botter of wat hulle ook al daarmee gemaak het. En ons het soms droobrood geëet, want die botter moes alles gaan na die roomry toe, een beetje geldjies te kry om te kan betaal. En ek onthou, my ma dikwijls vir ons gesê, as ons so klaar oor die droë brood wat ons maar in melk sag gemaak het, sy gesê, wat? Waaroor klaar julle? Die Here Jesus het gesê, gee ons vandag ons daaglikse brood. En hy het nie gesê, dat moet jem opwees. Joch, dit is eintlik kostbaar. Dit is eintlik so kostbaar. Vertel gou, u is toe uiteindelik Potchefstroom toe, na die bekende Afrikaanse hoërskool, en sê ietsie van dat jy een bykie van een skepticus geword het, nee, en dat jy nie aanvankelijk toe nou dadelijk belijdenis van geloof gedoen het, soos wat die gewoonte toe al was, nie, vertel so bykie meer daarvan. Ja, ek het daai tyd, as jy universiteit toe moes gaan, moes jy een derde taal of wiskunde hee. Nou, ek het nie een van die twee gehad nie, want my kop en syfers werk nie mooi saam nie. En my pa het gesien, ek deug nie vir die boerdery nie. En toe het hy gereel met een ou college maat van hom, wat hoof was van die gymnasium op Potchefstroom, Willem Kreer, en dat ek gymies toe kan gaan. Dit was toe nou aan die einde van standaard 8. En dat ek dan in standaard 9 en 10 Latijn moet aflee, sodat ek universiteitstoelating kon kry. En toe ek daar uit die Kalahari uit daar beland, wat vir my groot kultuurskok was, want ek het glad nie ingepas nie, en sovoorts. En, kan jy van die Kalahari af na Latijn toe in Potchefstroom? Ja, recht. En ek moet nou in 2 jaar die Latijn doen wat die ander ouwens in 4 jaar gedoen. Ja, ja, ja. Ek het een baie goeie privaat onderwijsres gehad, Tannie Rautenbach, by wie ek omtrent elke middag tas gekry het, en ek het toe Latijn afgeleid, weer gekry vir matriek, en toe kon ek universiteit toe gaan. En op gymies het ek toe nou maar die gewone katekisasie gedoen en al so aan, maar ek was baie skepties oor die Bybel en oor die Bybelverhale en hoekom die wêreld so chaoties is soos dit is en hoekom is daar soveel ellende. En dit is maar die vraag van wat vandag nog in mense se harte leef, hoe kan een goeie God dit toelaat en die wat ek toen die tyd gesê het, as teenstrijdighede in die Bybelse verhaal, want ek het nie in sy gehad in openbaringsgeskiedenis of die goed, of hoe Godse koninkryk werkelijk werk nie. En toe in beleidingsklas, wat jy toe nou nie doen nie, nee, dis toe in die tyd ook, jy woon dit by. Wel, ek het het by gewoon. Maar jy was kritisch. Ek was kritisch en my ouders het my daarom dit geleer, jy moet in waarheid, jy moet eerlik wees, in waarheid maak jou vry. Ja. So, toe ek nie beleidings afgeleen nie, aan die einde van standaard 9. En toe ek by die huis kom, en toe was my ouders baie geskok, oor dat ek nou ongelowig is. Toe, na my matriekjaar,
het ek toe weer die December vakantie huis toe gekom en ons het 'n nuwe dominee gehad op Kuruman. Hmm. En hy het baie met my gepraat dominee Smit. En hy het my gesê, man, jy sal glo, jy moet op belydenis aflê en vertrou God. En toe het ek belydenis afgelê op Kuruman. Hmm. Maar ek het nie geglo nie. Hmm. Dit was maar bloot om te konformeer half met die verwagtinge en ook sy woorde, doen die regte ding en die Here sal jou help. Op die pik het ek toe aangekom in Grieks as hoofvak en wysbegeerte met logika as baie belangrike onderdeel. En professor Henk Stoker is toe professor in filosofie. Ja, hy is toe professor in wysbegeerte. So jy is nou kritisch, jy is nou daar by nie meer tyd, jy het nog die vraag, ja. En hier word jy nou gekonfronteer nog met die filosofie. Ja, want dit was altyd vir my belangrik, wat is waarheid? Hoe in een redenasie, wat is waarheid? Hoe moet jy onderskei tussen leen en valse redenasies en so aan? Daarom het ek wysbegeerte geneem met die oog op logika, dat ek kan logisch redeneer. En dis nou vanaf 1952 tot? Ja, ek was in 52 in matriek. Reg. So in 1953 by Pik gekom. Reg. En toe begin ek nou filosofie studeer, onder Reg. Andere. Vertel gou vir ons, daar het 'n besondere interessante vriendskap moment plaasgevind waar u kritiese ingesteldheid verander het. Vertel vir ons die verhaal van u en professor Stoker. Ja, na die eerste kwartaal het ek, sonder dat professor Stoker dit nou onder ons neuse gevryf het, het ek begin twyfel aan my arrogante atheïsme en my sekerheid. En toe het ek afspraak gemaak met hom, of ek hom kan sien. En by die afspraak sit die oomie met die silwer hare daar agter sy lesenaar en ek sit nou hier, goed meneer Kutse, wat is jou probleem? Ek sê, nee professor, ek glo nie, want as God bestaan en hy is die God wat ek in die katekisasie in die kerk van geleer het, hoekom lyk die wêreld soos hy lyk? En as die Bybel die gesaghebbende bron is vir kennis, daar is soveel teenstrydighede. Die Ou Testament se geskiedenis en die Nuwe Testament se geskiedenis is vir my so absoluut teenoorgesteld. Hoe kan dit albei God se openbaring wees? En kan ek wil net gou daar inspring vir ons moderne lesers. Wat u nou net gesê het, is basies presies wat hierdie beroemde Bart Ehrman in Amerika voor bekendheid vandag nog verwerf het. So die probleme wat u gehad het, is vandag populair gemaakt deur Bart Ehrman. Vertel nou, wat is toe die antwoord van professor Stoker? Ja, toe die professor na my tirade geluister vir 20 minute lang, en toe kyk hy my so, toe sê hy, meneer Kutse, reken nou God uit jou berekening. En as God dan wegval, hoeveel van jou probleme is opgelos? Want dit ruk my toe. As ek nou God uit die vergelyking neem, toe sê hy vir my, ek dink, in plaas van God te verwyd, moet jy liever die sondige mens verwyd. Die goed wat maak dat die wêreld lyk soos hulle lyk, is die sondige besluite van mense. En is nie God se wil nie. Jy kan nie sommer arrogant sê, dis God wat dit veroorsaak nie, of God kan dit verhoed nie. Want ons is mense wat verstand gekry het, ons kan keuses maak, maar die verkeerde keuses het verkeerde konsekwensies, slegte konsekwensies. Dus jy moet nie God verwyd waarvoor jy die mense eintlik moet verwyd nie. Merkwaardig. Merkwaardig. En dit het my geconfronteer, ja. Ja. En my hart grondig laat twyfel. Ja. En dit het my gebring dat ek in sy klasse baie meer begin belangstel het oor hoe die wêreld werk en lyk en so aan.
Maar, om dit op te som, ek het op intellectuele vlak Christen geworden. Dit het my meer sin gemaakt om te glo in een skepper God, en een God wat in Jezus Christus, wat die mens van hulle sondes verlos het, as om atheïstisch te wees. Ek kon nie glo dat alles sommer uit niks kon ontstaan nie. Daar moet een oorzaak wees. Daar moet een skepper wees. En op daai vlak het ek Christen geword. Op intellectuele vlak. Ja, ja. Maar toe ek op Kwamashu gewerk het as sendeling. Kan ek net gou daar sê wat nou vir my prachtig is van u verhaal, en as die Here wil, gaan ons 'n paar programme moet doen. U het toe 'n passie ontwikkel vir sending, as 'n gereformeerde, of het dit eers later gekom? Nee, dit het van die begin af daar. Een passie vir sending, passie vir, om die evangelie te gaan uitdra. Maar ek wil dit authentiek doen. Reg. Ek wil nie sommer net, omdat ek opgelei is, die evangelie verkondig. Ek wil het authentiek doen. Ja, en jy toe ook een Afrika taal gevat later. Ja, ek het Noord-Sotho'se Pedi 3 en later aan op die Theodosiese skool het ek ook Zulu 3 gedoen. Reg. Twee Afrika tale. Ja. Maar ek het nooit Sepedi regtig leer praat nie, want ek het nooit in so'n omgeving groot geword nie. Terwyl in Zulu het jy nou die akademiese Zulu geleer, en later aan, toe ek nou sendingwerk onder die Zulus doen, dan leer jy die taal prakties gebruik. Oyakhuluma is Zulu. Ja, Oyakhuluma is Zulu. Ungubani igamalako. Well, nie Chris. Chris Mfundisi, ja. Nyabonga kakulu. Is ek onlatsame, ging Mfundisi, ja. Prijs die Heere. Kom, ons gaan net gaan ooruit. Nou is u, die Heere het u kom red in sy genade. Ja. U het amper soos een C.S. Lewis of van daar jou is een intellectuele denkskuif ondergaan. Ja, is reg. U het berusting gekry, die kritiese vraag, daar het rustigheid gekom. Ja. Maar nou is u by die kweekskool, nou doen die dogmatiek en die doen kerkgeskiedenis en Nieuwe Testament, Oud Testament. Vat ons bykie daai paar jaar, want wat ook nou interessant is van Dominee Chris is, Dominee Chris was een van die vroeg gereformeerde theologische studente wat in die 50er jare onrustig was oor die Bybel wat gebruik word vir die Afrikaners, vir die politiek, en jy was nie op dieselfde op dieselfde plek as meeste van die ander Afrikaanse theoloog en studenten. Jy wil jy iets bykie daarvan vertel? Jy het natuurlijk vriende gewees met F.W. de Klerk en Willem de Klerk, sy broer later. Vertel vir ons een bykie daai paar jare waar jy as bekeerling, wat basis atheïs was, een passie het vir sending, op een plaas groot geword het, hier lees jy die Bybel, die waarheid, waar ook al dit my vat, en dit bring jy in spanning met van jy vriende en collega's. Vertel een bykie daarvan. Ja, ek dink my opleiding in die logica het my baie daarmee gehelp om kritisch te wees teenoor die hele ideologie van apartheid. Kyk, ek maak onderskeid tussen praktiese apartheid en ideologiese apartheid. Praktiese apartheid is soort soek soort. Is later aan in die sendingwetenskap mooi uitgedruk deur die Cultural Homogeneous Unit. Mense, die natuurlijke maniere van mense wat met jou kultuur functioneer, dit is een natuurlijke ding wat nie geforceer word. Hy word nie geforceer nie. Jy het een probleem met die geforceerde en wat theologisch begrond word. Hoe het jy dit opgetel en hoe het jy geworstel daarmee en uiteindelik dit kon teenstaan? Die ideologische een wat die Bybel wil misbruik. Ja. Weereens, ek dink ek het die gawe gehad gekry om baie objektief te kyk na ideologie en die praktyk. En dit het my baie skepties gemaakt
oor ideologiese apartheid, en ek het nagte lank met EW en ander mense daaroor geredeneer dat die apartheidsideologie het eintlik die plek van die evangelie ingeneem. Die mense glo apartheid gaan ons red. Ek het geglo die evangelie gaan ons red. Maar dan moet jy die evangelie in sy volle konsekwensies deurvoer. God is die opperheer en hy is die beskikker van die oor die geskiedenis. Maar jy kan nie jy moet dit erken, ook in jou politiek. Ja. En jy kan nie in jou politiek methodes en goeders gebruik wat die onder christelik nasionaal of wat ook al, waarin jy kernelemente van die evangelie op sy skuif ignoreer of wat ook al. Dus bijvoorbeeld die ontugwet, dat het nou een misdaad verklaar word as het oor rassegrense plaasvind. Die werkreserveringswet, dat jy nou vir mense kan sê, al het jy die gawe, jy kan nie een meselaar word nie, of jy kan nie hierdie of hierdie beroep betree nie. Ja, net op grond van jou ras. Is wat, ja, op grond van ras. En toch, soos wat ek lees, jy was ook nie een Marxist nie, jy was nie een bevrijdingstheoloog nie, so jy was ook teen dit gekant, amper soos B.B. Keet. B.B. Ja. Keet, wat ons nou een boek gepubliseer het, wat beide die communisme as onbybels verwerp het, en ook die selfsugtige kapitalisme. Het gesê, al twee probleme, ons moet by die skrif kom. Dis reg. Nee. En hy was in die moeilikheid, kan ek dink, hy praat nou van E.W. de Klerk, hy was in watter, kom ons noem het, maar kamp was hy in die jare toe hy nou... Hy was uiters konservatief, en hy was een politicus, uit sy aard, uit sy wese. Sy opa was ons ook een politicus, en sy pa was minister, enzovoorts. Hy het in daar die hele atmosfeer groot geword. Nou, wat ek gemis het by hom en by tydgenote van my, soos Tjaart van der Walt, Johan van der Vyver, Amy van Wyk, hulle het nie konsekwent Bybels geredeneer nie, of evangelies geredeneer nie. En ek is uitgeskel, liberalis was nog al een bietjie compliment, maar ek weet, Johan van der Vyver het, wat later nou een beroemde professor geworden het in de mensenrechte, hy het gesê, Chris, jy is die grootste sap op die pik, net jammer, jy weet het nie. En ek was alles behalwe een sap. Ek het gehoop dat ek een Bybelse reg gelovige was. Ja, ja, ja. En ek het elke debat verloor. Het opgestaan by vergadering op een stadium, nee. Vertel van die incident, ons het nog so een paar minute om daar te praat. Ach, op grond van, ek was bijvoorbeeld baie teen die ontgroenings traditie op die pik. Goed. En ek het toe op een massa vergadering een boosie ingedien dat ons dit moet verander. En een vriend van my, een tydgenoot van my, sê nou, Chris, ek onthou nog daar die aand, jy staan daar bo op die balkon met jou, en jy hou die reling vast, en jy stel jou motie, en die voorzitter sê, dit was Tjaart van der Walt, dan moet ons stem, toe kry jy 6 stemme. Nou sê hy vir my, die tydgenoot van my, hy sê, weet jy, ek onthou dit so goed. Ek sê, weet jy, Pieter, wat ek onthou, is die helde moet van daar die 6, wat vir daar die motie gestel het. Ek hoor u. Ek weet nie meer wie hulle was nie. Merkwaardig, ja. Merkwaardig. Ek wil gauw bietjie verder, net gauw aangaan en bietjie praat oor, jy toe nou in die sending,
het die predikant geword. Hy was byvoorbeeld in Durban, KwaMashu, 'n sendinggemeente in 1960 tot 1970, die Zulu taal, hy is dan na Pongola toe, 1971 tot 1976, toe is hy Soweto toe, gereformeerde kerk Noordrand, 1977 tot 82, daarna Mildersdrift toe, en later van 86 af het hy gesekulariseerde blankes bearbei met die evangelie. Dis 'n merkwaardige diverse bediening wat hy gehad het, en ons gaan vandag net oor een of twee praat. As die Here wil, kan ons in opvolgprogramme een bietjie meer detail praat. Vertel net vir ons, vir 'n nuwe generasie, hoe werk dit dat 'n gereformeerde dopper predikant wat in die uitverkiesing van God glo aanmeld en Zulu leer en die evangelie in KwaMashu as 'n sendingpredikant gaan verkondig? Vertel vir ons, hoe gebeur dit? En dan vertel ons een of twee verhaaltjies van 'n Zulu wat tot bekering gekom het. Ag, weet jy, dis maar God wat jou lei op 'n pad wat hy vir jou vooraf bestem het. Ek het nou net nog gesê, ek was op intellektuele vlak Christen en oortuig. Maar iets wat my gehelp het om dit vir my persoonlik toe te eien, was ervaring op KwaMashu. Nou, ek moet dit nou sê, jy kan nie 'n sendeling wees, en ek dink bybelgetrou dink, as jy die bose as 'n werklikheid, die duiwel as 'n werklikheid buite jou raamwerk los. Die duiwel is deel van, en sy werk is deel van die werklikheid, wat ons moet verdiskonteer. Dis nie net 'n sielkundige ding. Nee, glad nie. En ek het daar ook, ons gaan baie daaroor praat, van hoe dat ek die krag van die duiwel ervaar het. En ek kan ook sê, verklaring gee, van hoe kom 'n mens in daardie kulturele opset van die Zulus, die werke van die duiwel baie meer konkreet en werklik gesien het as in die blanke gemeenskap wat gekersten is, kan jy maar sê. Vertel gou die verhaal van die vrou. Kyk, ou vrou, KwaMashu, is gebou in opheuwels, en die huis is in terrasse gebou. Maar sy het geblei in 'n huis wat onder die pad was. So om kerk toe te kom, moes sy 'n paar trappies uitklim tot by die straat, om nou kerk toe te gaan, byvoorbeeld. En toe sy vir 'n paar sondae in die kerk, en ek gaan haar besoek. Sy sê, elke keer as sy daar by die eerste trappie kom om kerk toe te gaan, dan hou iets haar voet vas, dat sy kan nie trap nie. En toe ek vir haar die evangelie vertel, weer eens, en ek het Romeine 5 gebruik. As ons in God glo, is ons verset, ons vrede met God, ons versoen met hom. En toe ek vraag verduidelik wat dit beteken, dat jy ook vry is van oorheersing van die duivel. Dus, as jy weer by die trappie kom, dan sê jy hardop, ek het vrede met God gemaak, en daarom het jy nie mag oor my nie. Ek behoort aan God. En wat gebeur toe? Toe klim sy. Toe kom sy kerk toe? Ja. Die volgende sonnaar sê in die kerk, sy sê, toe sy daar haar voet weer nie kon oplug nie, het sy hierdie tekst letterlik gesê, en sy is versoen met God, en daarom het die duivel nie mag oor my nie. Martin Luther, Romeine, wat hy die ink gooi oor die duivel wat hom aankla. Ja, dis reg. En aangrypend. En dit het my daartoe gebring, dat ek begin sê het, maar hierdie God, ek is ons met hom versoen, en hy het die versoening bewerk. Hy het ons versoen met hom, en dit was vir my 'n oorweldigende waarheid, dat ek het vrede met God. Ja. Al is ek so arrogant, en ek eis, ja,
Ek eis dat hy homself moet openbaar. Maar hy het mos. So dit was die, ek wil sê, die, ja. Van daar vanaf, ja. Het dit vir my die persoonlijke element ook in my geloof gebring. Ja, ja. Dat ek een pad stap saam met hom. Het in die praktijk en die sending gesien, dat hierdie God wat ons aanbid, is nie net een God van 2000 jaar terug. Nee. In tekste vastgevat nie, dis een levende God, en die gereformeerde erfenis, ja. Is levend, ja. En jy dit in praktijk ja. Beleef in die sending. En daarom, Matteus, met die sending opdrag, ja. Van Matteus 28, maak nie net sin nie, maar die feit dat Jezus sê, kyk ek is met julle, en alle mag in die hemel op aarde is aan my gegee, dit het vir my nuwe betekenis gekry, en ek kon met groter oortuiging dit verkondig, en as jy dit verbind met Handelinge 1 vers 8, as my Heilige Gees oor julle kom, sal julle my getuies wees, ja. En ek, as jy nie 'n persoonlike daardie belewenis het van 'n lewende verhouding met God nie, dan kan jy nie getuie wees nie. Ja. Jy kan oor hom praat, jy kan, maar getuie te wees is ons om te sê wat jy gesien, beleef, nie wat jy gehoor het nie. Ja, of ja. Bloot wat jy gehoor ja. Het nie. Ja. En dit was vir my die inspirasie in my lewe, en ook weer eens achter is nou een ander verhaal, maar hoe die Oud Testament en die Nieuwe Testament by mekaar pas, en die twee saam die volle openbaring van Godse Koninkryk behels, hoekom die bloedige verhale van die Oud Testament sin maak, en jy kan jy kan Godse wraak nie van sy liefde skei nie. Sy liefde moet meebring dat hy die kwade, die sonde, die duivelse werke haat. Ja. Anders is hy 'n afgod, as ons net kies wat aspekte van God ons... Ja, want hy is groter as ons kop, man. Ja, ja. Ons probeer hom al, ek het probeer hom in te pas in my kop. Ja, ja. kom ons sluit gou net vandag af, die tyd onder die Zulus. Ja. Hulle godsbeeld. Ja. En die God van die Bybel. Hoe verkondig mens die evangelie aan mense wat 'n ander verstaan van God het, en waar mens hierdie God van beide liefde en heiligheid en oordeel aan hulle deel? Wil jy miskien is daar 'n verhaal van iemand in die Zulu gemeenskap wat uiteindelik by die Here uitgekom het, wat daar 'n kopskuif moet plaasvind oor wie God werklik is en hoe hulle by die Here uitgekom het? Ja, kyk, dit is verskriklik belangrik dat die sendeling dit besef. Jy moet jou definisies reg kry. As jy soos hoor van Kulunkulu of die Sotus van Modimo, Modimo die een daarbo, ja. Kulunkulu die grote. Maar hulle dink in menslike terme aan daardie twee begrippe. En jy moet verduidelik dat hierdie God is 'n ander God. Daardie term van Karl Barth, die gans andere. Die gans andere. Ja, ja, ja. En hy is heilig, hy is verhewe. Hy is 'n ja. Kyk die kos as dit byvoorbeeld die naam van hulle God is Umwelinqangi. Ja. Die een wat eerste tevoorskyn gekom het. Dan vra jy nou waaruit. Maar dit beteken hy is geskep. Hy is geskep. En hy God is nie geskep. Ja. Hulle sê dan hy uitgekom tussen die riete. Nou, so die riete was klaar daar. Dan moes die riete daar gewees. Ja, ja, correct, ja. En hierdie God wat ek aan jou verkondig, is totaal anders. Hy is bo die riete, hy is bo die tyd, hy is bo die amatlosie. Ja. Hy is die, wel, die Zulu is nie die woord daarvoor nie, maar hy is die gans andere. Ja. So ek bring vir julle God
wat julle nie ken nie. Wat julle nie ken nie. Dis soos Paulus in Handelinge 17, die God wat julle sê. Ja, by die Areopagus. Reg, reg. En dis seker moeilik in sekere sin en kontekste dat hulle uiteindelik verstaan dat hierdie God is veel groter as wat ons geleer was. Maar dis die deurbraak. Ja. As hulle ook dan leer van sy absolute liefde. Ja, ja. Want onkel Nkulu, jy moet hom behaag as jy sy seëninge wil verdien, wil kry. Dis maar hoe godsdienst werk. Jy moet jouself opwerk na God toe. En daarom verdienste, ja. En daarom is dit die groot bevryding vir traditionele Zulu as hy leer hoe dat dis 'n gans andere God hierdie, wat soos wat jy nie aan gedink het nie, ten opzichte van sy almacht, ten opzichte van sy liefde, ten opzichte van sy gerechtigheid, ten opzichte van sy heiligheid, want vooral die begrip heiligheid ken hulle eintlik nie. Ja, ja. Dis 'n vrees wat jy moet hê. Ja. En jy. Maar nou ja, baie keer nou moet ek sê, elke kultuur beskou 'n begrip deur sy eie bril. Ja. En dikwels is Christene, hulle optrede, hulle handelinge, is vir die traditionele Zulu baie teenstrijdig. Bijvoorbeeld, jy moet nie die voorvaders eer nie. Nou sê een meisie vir my, maar as ek daai tyd kon die mense in busse ry, maar die swartes ons boos sit, dan ry ek daar in Weststraat af en ek sien die begraafplaas daar en ek sien al hierdie grafstene. Maar dan eer julle mos julle voorvaders. Julle sê vir ons, ons moet nie. In ons kultuur is daar nie sulke plekke nie. Ja. En dan verduidelik jy nou te vergeefs. Sy vertel vir my toe haar werkgevers se dogter 21 was daar 'n reuse partijkie. Sy sê, ek toch nooit gesien dat mense hulle voorvaders so vereer soos daardie aand nie. Daar was nou oorvloedig vleis gebraai. Nou, traditioneel kook Zulus die vleis in 'n pot en dit word aangebied ook op 'n houtskotel of 'n ding. Ja. Want die vet is die kosbaarste deel van die vleis. Ja. En hulle gee het vir mekaar aan en jy drink so uit die skottel, die saus eerste. En daai dag het hulle al die vleis gebraai en alles het in die vuur gedrup en daar die dampe het opgestuif en die amadlozi het alles opgesnuif. So hulle aanbid die amadlozi, maar julle sê nie vir ons nie. En sy sê, en nou traditioneel as jy bier drink, dan pleng jy 'n bietjie bier vir die voorvaders, die amadlozi. Ja. En nou, daai dag het hulle bottels oopgemaak en het uitgespuit. Merkwaardig. Ja. Dominikus, kom ons sluit af vandag met die kosbare verhaal van bietjie later van Andries, wat Sangoma was. Ja. Dis nou by 'n ander sending opset waar jy toe later betrokke is. Vertel vir ons, net as 'n bemoediging, wat het met Andries as Sangoma gebeur en die impak wat het gehad het, net om moed te gee ook vir Christene in die nuwe Suid-Afrika? Ach, weet jy, daar is so baie sulke verhale wat kan vertel, maar ons het in die gereformeerde kerk Millersdrift, het ons in die paastyd van die donderdag aand af, het ons altyd stap vir stap Jezus se lyde tot sy sterwe en ook sy opstanding. Ja. Stap vir stap daar die hele nag beleef, sy verhoor en sy veroordeling en sy sterwe en so aan. En een van ons ouderlinge, André Tshabalala, hy het gewerk by die blomkwekers, die bolkwekers, H.D. Harry de Leeuw.
Groot kwekerij. Kwekerij. En, maar sy thuis, sy stad was eintlik op Klipgat, noord van Hammanskraal. Ja, ek weet was dit. En eenmaal een maand het allemaal afgekry en dan het hulle van al die arbeiders afgekry van vrijdagmiddag af en aan het huis toe gegaan met kos en wat ook al en so aan en so aan. Maar daai naweek zodra hy op Klipgat aankomt, hy is Isangoma kleren aangetrek en hy het uit dollosse gegooi sê nou maar ons sê en dit is heeltemaal 'n betalende bedrijf geld gemaak. En toe het hy op een van hierdie pas dienste van ons het hy tot bekering gekom, vir die eerste keer besef wat Jesus Christus gedoen het, dat hy vir hom gelei het, dat hy hom vry gemaak het, en hy kan nie Isangoma wees en 'n Christen nie. En toe hy dit nou kon belei in die kerk, het ons by 'n skool op Kromdraai, wat ons gestig het, het ons toe bekend gemaak, ons sal op 'n sekere Sondag 'n groot gat grawe met klomp hout in, aan die brandsteeg, en dan sal Andries sy Isangoma toerusting, paraphernalia en moties, sal hy saambring en verduidelik waarvoor het werk, of onderstel is om te werk, en het in die vuur gooi. So hy kom getuig nou voor allemaal? Hy moet getuig voor allemaal, ja. En daar was toe 'n klomp mense in die samelewing, wat ons ook gesê, allemaal wat gesteelde goed het, of soeits, moet weet dat hulle dat daai goed is in die duivelse diens. Hulle is onheilig. En dit gee vir die duivel vatkans in julle lewens en in julle huise en julle en sovoorts. Onbeleide sondes in jou verlede ook. En nou die Sondag het Andries toe nou sy goeders gebring en hy het sy kleed gebring en hy het al die goeders gebring en in die vuur gegooi. En toe is die ander mense ook uitgenooi en hulle het goed, allerhande goed gebring, wat gesteel of wat ook al was. Ek onthou baie het FM radio's gebring, draagbare radio's, wat hulle in die vuur gegooi het. Maar merkwaardig. Ja. En 'n tipe van 'n bevryding, 'n vrede van die Here, ja, wat gekom het na dit vir hulle. Ja, regtig. En agterna het een ou wat ek baie lank mee gesukkel het, het gekom en gesê, nee, hy wil ook nou kerk toe kom, hy wil ook 'n Christen word, want hy was seker, as ou Andries daai goed in die vuur gooi, sal hy dood neerslaan. Hy het niks oorgekom. Want hy het nou iets gedoen teen die voorvaders, ja, en sovoors, ja. En daar gebeur toe niks met hom nie. Nee, toe sien hy dat daar is nie hierdie wêreld is nie hoort nie aan die duivel, ja, man. Ja, Jesus Christus is die oppermagtige, ja. Hy is die koning, hy is die Here. Dominee Chris, dit is aangrypend om na histories te luister en as die Here wil, gaan ons 'n reeksie moet doen, dat ons nou stap vir stap elke fase vat. Ek wil net sommer hier oopmaak by, soos wat hy praat, Matteus 28, dat hy dit net lees vir ons mense wat moedeloos is in Suid-Afrika en die kerke wat krimp. Ek hoor nou by dominees, die gereformeerde kerke, daar is nie genoeg teologiese studente nie, ja. Wat nou aan die gang is. Wil hy nie net as 'n gereformeerde predikant, wat 'n ateïs was, wat die Here professor Stoker gebruik het om u by die Here te kry, wil u nie Matteus 28 net vir ons lees, die teks wat die Here Jesus sy disippels uitgestuur het? En dan kan u vir ons 'n kort gebed doen vir Christene reg oor Suid-Afrika. Die verskyning van Jesus in Galilea. En die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde.
Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Amen. Amen. Sal jy vir ons 'n kort gebed doen asseblief? Ons God en Here, baie dankie dat ons U nie hoef te soek nie. U het ons gesoek. U het ons bevry. As U sê, aan my is gegee alle mag in hemel en op aarde. Dis waar. Ons sien dit in die geskiedenis. Ons sien dit in die Christendom. Ons sien dit in die verhale van mense. En as U sê, kyk, ek is met julle tot die einde van die wêreld. Here, dis so almagtige versekering. Dit hang nie van ons ywer af nie, maar ook nie van ons swakheid nie, maar van U wat met ons is in ons swakheid en wat ons lei om bevry te word, disippels van U, en die waarheid te ken, en daardie waarheid maak ons altyd vry. Amen.